Shalom, shalom. Ons is weer terug. Ons het 'n bietjie gebreek. Ons het gepraat oor die ofaniem in the wheel. Terwille van die boek van Revelation het ons besluit ons gaan eers bietjie met Ezekiel gesels en ons gaan oor Ezekiel gesels in hoofstuk 1 en 'n moeilike hoofstuk vir baie mense om te verstaan. So laaste was ons by die gyroscope en ons gaan verduidelik dit nou weer. Ons gaan terug en ons sê die ofan and the wheel. En hier kom ons en ons verduidelik die setup van hoe dat Ezekiel hierdie ofan gesien het. Ezekiel saw the chaos and there was an ofan near each one. Hy sien die chaos, hy sien die living being met die 4 gesigte en langs aan was 'n wiel. Ons kan nog nie sê hoe groot is die wiel nie, maar kom ons gaan so 'n bietjie verder 'n prentjie kry. And ofan is another type of angel. The ofanim resemble divine beings. Rashi says it is a type of crystal, the yellow jasper resembling the presence of an angel. So wat ons nou hier kry, ons kry die lewende wese met die 4 gesigte, ofaniem aan die kant, en hulle twee beweeg saam. Ofan means a wheel, and the ofanim are described as a wheel within a wheel. Meer as een wiel, binne in 'n wiel. Dis die meervoud van wiel. Rashi says perpendicularly, imagine a gyroscope, which enabled them to travel in any direction. Hier sien ons die gyroscope. A gyroscope is a device that uses Earth's gravity to help determine orientation. Its design consists of a freely rotating disc called a rotor. Hier sal julle hom sien, called a rotor. A freely rotating disc called a rotor, hierdie een in die middel, mounted onto a spinning axis. Daar sien julle hom in die middel, in the center of a larger, more stable wheel. En hierdie hou alles bymekaar. Min of meer die gyroscope. Nou ek het verduidelik al dat die passasiersskepe maak gebruik van hierdie gyroscopes binne in hulle haal, massiewe groot goed wat hulle hierdie skepe laat nie van die een kant aan die ander kant toe gaan nie. Daar mag dalk al moontlik nuwe tegnologie gewees, ek weet nie, maar vir nou is dit die enigste verduideliking wat ons vir dit kan gee. Onthou, gravity en tyd werk nie in die geestesdimensie nie. Dit is nie nodig nie. Ons het gravitasie op die aarde om alles hier bymekaar te hou en dat die goed nie afval van die aarde af nie. Het ons gravitasie nodig. Maar hier praat ons nou in die bonatuurlike, in die supernatural, in die geestelike, praat ons hier van 'n aksie of iets wat gebeur wat ons met ons menslike mindset nie noodwendig kan bereken nie. So hier sien ons hierdie geweldige groot gyroscope en ons sien dat daar ander teorieë en ander prentjies is wat mense ook sien en ek sê nie noodwendig ek is korrek nie. Al wat ek vir julle kan sê, dis my naaste verduideliking wat ek vir julle kan gee ten opsigte van hoe dit moes gewerk het. En dan praat ek weer eens uit 'n Jewish oogpunt uit 'n Hebrew mindset uit. Hierdie mense het eeue lank is hulle besig om te studeer en die Ou Testament en die Tanakh en wat ons ken as die Ou Testament wat eintlik die original covenant is. En hulle het hierdie en ek gaan meer na hulle luister as wat ek na ouens gaan luister wat nie noodwendig die ervaring het nie. En dis hoekom ek gebruik maak van commentaries wat uit 'n Hebreëse oogpunt kom. So hier's een van die voorbeelde wat ek gesien het en hier wys hulle die ofaniem binnekant as 'n human being, alhoewel Ezekiel wys dit nie in die vorm van 'n human being, maar Ezekiel verduidelik dit nie vir ons so nie. Hy praat van dit as 'n wiel. Hy praat van 'n wiel en hy praat van al hierdie oë aan die buitekant van die wiel en nog 'n wiel binne in 'n wiel en hierdie twee wiele draai met mekaar saam. Hier is nou ene wat ook so wys met vlerke aan. En party mense dink alle engele het vlerke, maar alle engele het nie vlerke nie. Party engele het 4 vlerke, ander het 6 vlerke, ander het nie vlerke nie, ander het nie 2 vlerke. So hier wys hulle nou met vlerke aan omdat dit beskryf word as 'n tipe van 'n engel en as nog 'n living being. Is hier 'n voorbeeld wat iemand geskets het of opgesit het. Dan kry ons die een waar die gyroscope voel amper asof hy so beweeg binne-in, maar hy doen eintlik hierdie aksie. Hy beweeg in alle rigtings binne in hierdie wiel. Dis nie net een spesifiek nie. So ons kry hier so bietjie meer 'n beter prentjie van hoe hy mag beweeg het, dat hy sal beweeg in alle rigtings. Die een wat ek nou vir julle opgesit het is op 'n axle. So hy bly daar waar hierdie een lyk asof dit 'n losse wiel is. So ons kan nie sê dit is 'n gyroscope nie. Ons sê hy werk soos 'n gyroscope. Dis wat ons min of meer 'n idee het. En hier sien ons ook die geel jasper wat Rashi van praat en word hy verteenwoordig met al hierdie kleure. Julle sal sien met kleure is daar baie keer beweging
ons gaan nou sien hoekom praat hulle van die kleure en wat die reënboog verteenwoordig. Dan se ouens wat glo in die UFOs en hulle sê die UFOs en dit is nou die wheel within a wheel. So daar's ouens wat dit glo. So daar's verskillende teorieë en dis weer eens vir ons om seker te maak dat ons gaan die woord ondersoek en kyk wat is daar? Waarna moet ons kyk? Is dit van toepassing? Is dit relevant vir die woord? Kom dit ooreen? The law of first mention, the law of agreement, om seker te maak ons het die regte goed. Dan is hier nog 'n voorbeeld hier. Ek is nie seker hoe pas die wiel binne die wiel in nie, maar ek dink van die een sak binne die ander een in, hulle beweeg van mekaar af weg. En hier is Ezekiel onder, hier's 'n ander prentjie van hoe hulle dit gesien het. Dan het ons nog een. Hierdie is nou amper die tipiese losstaande wiel binne in die ander wiel en hoe dat hierdie twee met mekaar saamwerk. Hier staan Ezekiel aan die kant, dis soos hulle dit geïllustreer het. The Ophanim were tall and impressive, their wheels having the ability to see in every direction. Nou gaan ons 'n prentjie kry van wat is die funksie van die Ophanim en hoe dit hulle dink ek die spoed bepaal of die beweging is of die wiele. Julle gaan nou sien hoe werk dit in mekaar en asof die Chaios bestipe van 'n bestuurder is in die Ophanim die wiele is wat beweeg. Kom ons gaan kyk. The Ophanim moved when and where the Chaios moved. So as ek sê die Chaios miskien 'n bietjie meer van 'n bestuurder en die Ophanim meer van die wiel wat die beweging maak van die bestuurder. As ons daarna kyk, jy sal nou sien hoekom praat ek bietjie later hoekom praat ek van die bestuurder en die wiele, because the two groups of angels were interrelated. Hulle was met mekaar gekonnekteer. Dan kom ons op nog 'n element wil ek amper sê wat Ezekiel sien hierso en ons sien dat John ook die ys gesien het. So ons gaan nou kyk en as dit kan wees dat John dit ook as ys beskryf omdat Ezekiel dit as ys beskryf het. Omdat John het Ezekiel se geskrifte tot sy beskikking gehad, maar Ezekiel nie John nie. So hier kom ons en hy praat van ys. So dis wat Ezekiel kon sien in sy mind, hoe lyk ys, en dis hierdie vloer wat deurskynend is amper, so al wat hy daaraan kan dink op daai oomblik was ys. Above the heads of the Chaios, so ons kry die Chaios onder, and there was an expanse, weer eens, nou sit ons vir Abba Vader, ons kan nie vir Abba Vader in 'n boksie sit. Expands like ice. Expands, mense, expands. Ons praat nie van 'n vloertjie nie, dit is nie 'n vloertjie van 'n troonkamer nie. Ons praat van 'n expanse. Ons praat van 'n groot gedeelte wat Ezekiel ervaar het is ys. Soos 'n ys is, asof dit 'n solid gedeelte is wat bo in die Chaios en die Ophanim is. Under this, the Chaios covered their faces and bodies with their wings. Ons het gelees, 2 cover their face and 2 cover their bodies with their wings, okay? En hulle kom en hulle staan onder hierdie ys. Hulle is wil ek amper sê die bestuurders van hierdie ys. En hierdie ys is vir ons 'n groot expanse geïllustreer wat die Chaios onder hierdie ys is. Nou as ons die prentjie kyk hier, sien ek dis min of meer wat ek vir julle kan neersit. Ons het die Chaios, hier is hulle, en hier het ons die Ophanim, die wiel binne in die wiel, en hier het ons die expanse van die ys. Dis wat Ezekiel gesien het. Dis nie 'n klein stukkie nie, dis nie 'n klein gedeelte nie. En nou kan ons sien dat hierdie die Ophanim wat ons hier sien, massief groot is. En ek wil vir julle amper sê, die wet sal sê, al die special effects is weggevat. My jongste sal sê, al die special effects is weggevat. Al die weerlig en die fire en alles is nou weggevat. Dis die basis wat ek nou vir julle neersit. Kom ons vat al die special effects en ek sê dit met baie versigtigheid as 'n special effect. Dit is die detail van hierdie hele prentjie. Wat hierdie prentjie absoluut lewendig gaan maak, is hierdie lightning en vuur wat hier ter sprake is. Hier sien ons die Ophanim en ons sien die Chaios in hulle funksie soos wat Ezekiel dit gesien het. So ons sien hier dat die Ophanim beweeg wanneer die Chaios beweeg. So dan moet hierdie hele ysstruktuur of saam beweeg of hulle beweeg onder dit of hulle moet saam beweeg. Maar as ek so kyk in hierdie whirlwind waar ons in kry, beteken dit vir my, dit is iets wat by mekaar bly.
Dis absoluut iets wat by mekaar bly. Die offeriem en die gajos bly by mekaar met hierdie ys wat bokant hulle koppe is. En hierdie offeriem en die gajos wat by mekaar is 'n funksie vir die ys en die troon. Ons gaan dit nou alles sien en dit gaan alles nou by mekaar kom. So wat sien ons hier? Ons sien duidelik dat hierdie 'n funksie het. Hier's 'n funksie van dit. Kom ons gaan 'n bietjie verder. Nou kom ons by die troon. En ek sê weer, die troonkamer kan nie werk nie. Daar's nie mure waar Abba Vader is nie. Daar's nie mure waar sy krag en sy heerlikheid is nie. Daar's nie mure nie. It cannot be contained. It cannot be contained. His power and his greatness cannot be contained. So kom ons kyk na waar kry ons sy teenwoordigheid. Ons kry sy teenwoordigheid hier by die troon. En hierdie troon mag nie eers dalk so lyk soos wat ons hom hier illustreer nie. Dit mag dalk iets anders wees. Ons weet nie. Maar wat ons wel weet, John praat van 'n throne. So ek neem aan dat sy persepsie, Ezekiel, ekskuus julle, ek tussen John en Ezekiel, maar Ezekiel se persepsie van die throne is wat hy geken het uit ancient tyd uit af hoe 'n throne gelyk het. En dit is min of meer wat hy hier sien om te kan vir ons verduidelik wat hy gesien het van die teenwoordigheid van Abba Vader. Nou hier sien ons kry bokant hierdie ys, kry ons die troon. En ons gaan nou 'n bietjie verder sien rondom die troon, maar ek wil vir 'n oomblik praat oor Abba Vader se grootheid. En hierdie, kom ons gaan aan, ek gaan nou daaroor praat. Above the ice was the heavenly throne, which had the appearance of sapphire, and a form resembling a person on it. Let wel, a form resembling a person on it. Don't be mistaken. This was not Elohim Adonai, but a representation of his glory. Even the traditional commentaries tread extremely carefully on this verse 26. Want ons moet pas op dat ons nou nie hier vir Abba Vader in 'n menslike vorm sit nie. Die woord sê, he is spirit and not a man. He is spirit, and he's not a man that he should lie, but he is spirit. Nou, hier kom ons nou en ons sien iets resembling a person on it. It is resembling a person on it. From the waist up, there was an appearance of chasmal, electricity, van sy middellyf op. And from the waist down, the appearance of fire. Nou, as ek vir my 'n prentjie moet maak, wil ek amper vir my 'n prentjie skep van die bolyf. En binne in hierdie bolyf, presies op sy grense, is daar elektrisiteit wat gecontain word binne in daai bolyf. En as ek die onderkant sien, en die onderste gedeelte van die waist down, is dit die bene in die heupe, en dis als vol vuur, so dit word gecontain. Maar dit kan nie gecontain word nie, want dit is vir my moeilik om 'n prentjie te sien wat John kan sien. Vir my het vuur geen border nie. Elektrisiteit het geen border nie. Hoe contain jy dit? Hoe hou jy vuur net laat hy daar is? Jy kan hom nie contain nie. Hy breek uit, waar hy 'n plek kry, breek hy uit. En hy bly nie binne nie. So hoe het John hierdie prentjie gesien? Hoe was dit vir hom moontlik om tussen hierdie elektrisiteit en tussen hierdie vuur 'n vorm te sien? John, ekskuus julle, Ezekiel. Hoe was dit moontlik om dat Ezekiel 'n vuur kon gesien, 'n figuur kon gesien het tussen hierdie vuur? Hoe was dit vir hom moontlik? En dit is my swaar om dit te verstaan. Maar ek wil hê ons moet vir 'n oomblik na Hebrew 1 toe gaan. Kom ons gaan vir 'n oomblik Hebrew 1 toe. Hebrew 1 verse 1. Elohim, having of old spoken in many portions and many ways to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by the Son, whom he has appointed heir of all, through whom also he made the ages. So ons gaan kyk in John 1, dan sien ons hy verduidelik dit vir ons. He was there from the beginning. Yeshua was not there only when he was born as a child in Bethlehem. He was there from the beginning. Through him, everything was made, says the word. Everything was made through Yeshua. Everything was made. And here it says,
everything through him. Also, he made the ages. The ages. En nou kom hy verder en dan sê hy, whom being the brightness of the esteem and the exact representation of his substance and sustaining all by the word of his power. Kom ons gaan terug. Who? Yeshua. Being Yeshua, who is the brightness of the esteem. So wat vra ek nou vir my? Moshe speak to Hashem. Face to face. Hashem says, Moshe is the most humble man on this earth. I don't speak in riddles to him. I speak to him face to face. Wat beteken dit? Die woord sê, nobody will live and see Hashem. Nobody will see. And if I speak to Hashem, I say about I just say that he's the name in Hebrew, Hashem, the name, because there's various pronunciations of Yahweh, of Yahweh, or Yahovah, etc. Hashem, I choose to use Hashem because we will know his name one day when Yeshua returns and he will reveal all matters. Being the brightness of his esteem and the exact representation of his substance. Yeshua comes. And what did Moshe see? Did he see Hashem? No, he didn't. The only time when Hashem came down in his powerful power, he came down on Mount Sinai and he says, I will speak to you. And he spoke to his people, Israel. The other times, he didn't come down. So who spoke to Moshe? Was it Yeshua? Who spoke to Moshe? Did Moshe see him? Or only then Hashem says, I speak to Moshe face to face. Contradict die woord om as hy sê, niemand sal God sien en bly leef nie. Nee, hy doen nie. Panim to panim in Hebrew means character to character. Our Father said, I spoke into Moses' character and Moses spoke to me. I had the relationship with him. Moses didn't see. Moshe did not see Hashem. Father says, I spoke to him. So here comes an exact representation. Yeshua is coming down according to John 1. And Abba Father says, I'll come and live amongst you. I will become flesh. So he gave a piece of him. He gave a body, a human body. And he put Yeshua, and Yeshua was in there. And he just a piece. Dis hoekom ek vir julle gesê ek gaan vir julle die klip stuur van Father's energy is so big because if he must come down to earth and come against us, we will explode. We will explode for his power. Everything will burn around us. He only gave us a piece of him. Yeshua says, if you see me, you see the Father. When I speak, you hear the Father. What I say, my Father say. He is the Father. Because they are one. A piece of the Father came down so he can show us. And this is what he's saying here in Hebrew 1 verse 3. Being the brightness of his esteem and the exact representation of his substance. Not what he looks like, his substance. And sustaining all by the word of his power. The word of his power. Who is that? Yeshua is the word, and he came and he showed us the word of his power. If he gave us all his power, we would not be able to stand. Dis hoekom ouens soos Daniel, profete soos Daniel and John en ouens op hulle gesigte geval het in die teenwoordigheid van Abba Vader, because they could not contain it. You cannot contain the power of the Almighty Hashem. You cannot. Though you want, you can't. That mankind cannot even contain a little bit of lightning. This is the same thing here. We cannot contain the bigness and the greatness and the power of Hashem. So he had to bring it down, tone it down, tone it down, tone it down, and gave us a little bit of his power. We can just feel a little bit of his spirit within us. And inside of us, he says, don't you know that you are the dwelling place? We are the temples of Hashem, and inside of us, he gave us some of his power because he would not give us all his power. We would not be able to contain it. En hier in hierdie prentjie sien ons
Ons sal nie kan dit contain nie. It is too big for our humans to handle it. The effect of all this brilliance was refracted like a rainbow. It was actually echoing in color. It was echoing in color into a rainbow. At this point, Ezekiel tells us that this was the way he was able to perceive Elohim Adonai's glory, not Elohim himself, and he threw himself on his face. Precies wat ek nou vir julle verduidelik. It was his glory that he gave to us, because he is spirit, not man, not human. He is spirit. Then a voice spoke to him. Well, we'll find out what he said in the next chapter. In the next chapter, and I'm not going to handle it with you because this is part of the Ezekiel series. It's not part of Revelation. I just wanted to go back to the throne room for a moment. Okay, let's go back. This is the picture we saw. So here we see that this is a kind, let's go. This chapter is called Ma'azeh Merkava. The incident or the workings of Hashem's chariot. Where his presence go. Where his presence go. And again, it's a Hebrew understanding of how the presence of Hashem has been transported. The moving of the Ofanim, and the moving of the Chayos. Ma'azeh Merkava. Merkava is chariot. Working as Ma'azeh of Hashem's chariot. His chariot. The moving of his presence. Did you get it? Don't worry, almost nobody gets it the first time. Dis moeilik om te verstaan hoe contain ons Abba Vader se grootheid. Dis moeilik om te verstaan om dit in 'n boksie te sit. Dis moeilik om te verstaan dat ek en jy moet vir 'n oomblik ons westerse menslike brille afhaal en ons moet 'n geestelike bril opsit om te kan sien. Dis hoekom Paulus kom en hy bid en hy sê, I praat with the eyes of my understanding. The eyes of my understanding. En ek bid Abba, gee vir ons die brille om te kan sien, waar ons nie kan sien nie. En hier is een van daai hoofstukke, waar ons moet 'n westerse mindset se brilletjie afhaal. Ons moet 'n tydelike brilletjie afhaal, 'n flesbrilletjie afhaal, en 'n geestelike brilletjie aansit, om te kan verstaan die grootheid van Abba Vader. We cannot contain him. He's too great, he's too big, and his glory is too much for us to understand. Die ouens wat op my broadcast lid is, ek sal vir julle, wat deel is van hierdie virtual classroom, ek sal vir julle die link sit van hoe dat Abba Vader moes eintlik, in 'n baie praktiese vorm, moes hy gekom het, en hy moes sy krag verminder het, sodat hy dit vir ons kan beskikbaar stel, dat dit by ons kan wees en in ons kan wees, want anders sal ons dit nie kan hanteer. Be blessed. Môreoggend is ons op Shabbat, so daar's nie klasse nie, geen klas op Shabbat nie, en ons is weer Sondagoggend, die eerste dag van die week, is ons weer by julle terug, om 11:00, en dan gaan ek aan, ek weet nie of ek aangaan met Ezekiel, ek dink daar's 2 presentations as ek nie mis het nie, maar ek sal sien as dit nie hom is nie, anders gaan ons aan met hoofstuk 4 van Revelation. Shalom, shalom, en vir die wat julle wat in Shabbat ingaan, Shabbat shalom.